my woorde val, is daar niks wat dit kan keer nie. Niks wat dit kan stop, tot my woorde by jou insak. As jy denk dat jy incapable is van liefde, denk weer, miskien het jy soveel meer om te gee as waarin jy gewoond is. Vergeet alles wat jy weet van liefde, alles wat jy gesien en geleer het, vergeet daarvan. Ontdek 'n nuwe era van liefde. Ontdek die awesomeness van lief hê en om iemand te hê wat jou lief het. Daar is soveel meer in store as wat ons gewoond is daaraan. Saam met iemand wees, omdat jy nie okay is alleen nie. Jy moet eers leer om heeltemal okay te wees met jouself, voordat jy okay gaan wees om 'n partner in jou lewe in te bring. Partykeer kan jy jouself bevind in 'n vertrek vol mense en jy kan nog steeds alleen voel. Dit beteken daar's 'n leemte in jou wat nie gevul kan word. Ek het hoop en lus te voel gemors om tyd te kans te gee. Party mense is hulle hele lewe op soek na liefde, op soek na 'n vervulling in 'n leemte in hulle wat hulle nie weet wat die leemte veroorsaak nie. Soos ek gesê het, al kry jy jouself in 'n vertrek vol mense, voel jy nog steeds alleen. Al het jy iemand in jou lewe, voel jy nog steeds alleen. Jy voel daai leemte in jou en jy kan nie verstaan waar kom hierdie leemte in jou vandaan nie. En as jy jouself gaan bevind in 'n jol of in 'n pub of tussen baie vriende by 'n braai en jy voel nog steeds daai leemte in jou, wil ek hê jy moet jouself gaan ondersoek. Daai leemte is wat alleenlik deur God gevul kan word. Dit is wat daai leemte in jou beteken en baie mense soek jare na daai vervulling vir daai leemte en kry dit nie. Hulle draai na dwelms en ander seksuele vervullings en elke keer iemand nuuts in hulle lewe en daai vervulling, dit kom net nie daar nie. Jy kry net daai gat toe nie. Dit beteken dat jy is op soek na God se liefde, op soek na daai vervulling wat net God vir jou kan gee. Jy kan nie iemand anderste ten volle lief hê as jy nie jouself liefhet nie. Jy kan nie iemand anderste waarde raak sien as jy nie jou eie waarde raak sien nie. Partykeer los dit jou om meer skade te doen aan 'n persoon wat jou lief begin kry het. Jy los hulle stikkend agter. Jy bedoel dit dalk nie so nie, maar jy sal eers hier moet begin. Eers jou eie waarde moet raak sien. Eers jouself moet lief kry voordat jy leer wat is dit om iemand anders te lief te hê. Want van nou af sê ek alles wat ek alank om moes. Party mense is hulle hele lewe op soek na hulle ander helfte. Beteken dit dan dat jy half is? Ek sê altyd, 'n persoon moet die beste weergawe van hulle self wees om 'n beste weergawe in 'n verhouding te wees, om saam met iemand anders die beste van hulle self te kan gee. So moenie dink dat jy half is en dat jy halfstikkend is en dat jy 'n deel van jou mis om 'n ander persoon te kry om dit te vervul nie. En glo 'n bietjie meer in jouself. Miskien het jy soveel meer om te offer. Jy is die moeite werd. Jy kan ook lief hê.